Welkom terug. Ons gesels nou met Konrad Rudolf oor movies. Maar terwijl jy weg is, ons het nou 'n baie interessante gesprek gehad oor toonhaalsverf. Toonhaalsverf, dis reg. Maar ons los het met die kykers daar buiten, hulle het maar wonder waar dit gaan. Maar ons gesels eindelijk oor flieks. Flieks en reekse. En reekse vandag, lekker. Die eerste ene is skopskiet en boomklim, nee? Skopskiet en boomklim, ja. Dit kom nie vandag uit nie, wat donderdag is. Ja. Kom môre uit, wat vrijdag is. Wat is die flieks nou? Ambulance. So Ambulance? Dis Jake Gyllenhaal. Gyllenhaal? Want hy is eigenlijk denk ik, Zweed, so dis Gyllenhaal. Gyllenhaal, ja. Maar, oké, so dis nou die nieuwe film van hom, met Michael Bay, wat natuurlijk Transformers gedoen het, en Pain and Gain, en Bad Boys. Ek sal sê, dis 'n typiese Michael Bay fliek, daar's baie ontploffings, dis 'n lekker kar, wedren, jaagtog, dat is hy. So, lekker jaagtog, het gaan basis oor twee ouens wat 'n bank beroof, so dis nou Jake Gyllenhaal se karakter, en dan die ander ou, wat ek, nou kan ek, nou, ja? Sy naam is Yaya, ek kan nie sy van onthou nie. Ja, ja. Maar, so, hulle twee beroof 'n bank, dit loop bietjie skeef, en in hulle poging om dan te ontsnap, moet hulle ambulans kaap. En hulle klim in die ambulans, en dan is daar 'n verpleegster en 'n polisieman, wat gewond is. Mm-hmm. En dan jaag hulle nou in die pad af, en die hele polisiedepartement van Los Angeles sit hulle agterna. En dan is dit nou, in die aard van die saak, weet, aksietonele, die helikopters, daar's geveg en so, en die verpleegster probeer ontsnap, en dan begin die twee ouens mekaar beklei. So ongelooflike hoë spanning die hele film deur. Is omtrent so 2 ure lank, maar ek sal sê omtrent na die eerste 5 minute dan begin die spanning al. En dit hou nie op tot aan die einde nie. So regtig hoë refs die hele film deur. En in typiese, soos ek sê, Michael Bay stilistiese skewe kamera angle, soos hulle sê, bietjie Dutch, en die kleure en flitse. Maar ook soos kamera hoeke uit elke hoek uit, soos 16, 17 kamera hoeke, invalshoeke op, so jy sien alles wat gebeur. Ek moet bieg, die sy Transformer reeks het ek by nummer 2 het ek belangstelling verloor, want dan kom jy achter, nou is die story helemaal te lang en onsamenhangend, die narratief verdwijn, en nou gaan het net oor die aksie, dit gaan nie meer oor die story achter. Ek hier sommer sien, hier is een gat, hier het hulle stuk uitgesny. Ja, dis waar sy sê, ek het ook gestop by die twee reens. Dis, ja, in die twee reens gekyk, toe sê ek, dis nou maar so. Ja. Maar, so, kyk, wat een skopskiet en boomklim film omtref, soos jy sê, dis een lekkie, ne? Ja. Dis Michael Bay. Daar is hier en daar iets wat ek miskien so'n bietjie oor kritiek het, die ambulance element is so'n bietjie beperkend, want hulle is nou die hele tyd maar in die ambulance. Ja, ja. Daar is maar net soveel wat mens kan doen, en ek sal sê, die karakters trek mens nie helemaal in, wat jy rarig eintlik empathiseer of belangstel in die story, of vereenselwig met die karakters. Story. Nommer 1. Maar, wat ontploffings goed, as jy lust het vir 'n bietjie adrenaline, daar is die ding. Ja, so hy kom nou môre in die bioskope uit, so jy kan gerus, skoene uitskop, maar jy kan nie dit nie. Nee, kan nie. Jy kan dit nou so by die huis is, so ek wil dit nou. Seker, ook een COVID-reel, jy mag nie met stink voete in die theater sit nie. Ons tyd is al, ons gesels nou so oor die fliek, ons is amper, jy die handig vergeet, Shark, met Steve Bagshaw. Ja. Dit is eigenlijk een baie interessante documentair. Op Showmax. Dit is op Showmax, ja. Steve Bagshaw is een haai-kenner, en hy het basis net reeks gedoen waar hy besef die haai-populatie of die haai-bevolking, as mens, ek weet nie, maar die nommers is bezig om te daal. So, en wat hy besef is, dis omdat daar wanopvoeding is oor haaie. So, allemaal het hierdie perceptie dat haaie hierdie koudbloedige moordmachine is. So, hy het maar net gegaan om bykie uit te vis, as jy nou my woordspeling sal vergewe, net bykie uit te vis oor wat aangaan met die haaie. So, hy gaan van soos die koudste, diepste waters tot lekker vlak tropiese waters, en hy skep net bietjie meer kennis oor wat aangaan in die haai wêreld, en dit is eintlik baie interessant. Ek dink daar is soveel wanbegrip wat ek gehad het oor haaie. So definitief as weet die marine lewe water, ek meen as jy see jou aandag trek, sal ek definitief sê, kyk, dit is opwindende. Prachtige kamerawerk. Ja, dit is baie mooi geskiet, dit is ongelooflik mooi geskiet, en Steve Bagshaw is een lekker aanbieder, so
Ja, definitief iets wat ik mensen zal aanbevelen om te kijken. Vooral als jij seerliefhebber is. Ja, so Steve is zoals die gewone man Richard Attenborough. Basis, maar ik denk specifiek omdat hij ken ook specifiek haaien. So Disney, dat ik denk Attenborough ken net alles. Ja. Maar ja, so hij zelf, ik denk misschien probeer hij een beetje daai skoene volstaan wat Richard Attenborough nou bezig is om woord te geven. Dan die Shane Warne fliek. Shane Warne is onlangs geleden, natuurlijk is daar nou die reeks oor die icoon. Yes, ja, so dis so 3 episodes op Showmax. Dis eintlik daar's baie goed daar buite oor Shane Warne, maar ek het toevallig nou hierdie een gesien, daar's so 3 episodes op Showmax wat dis vrek interessant. Soos ek het hom maar eers leer ken toe ek omtrent weet regtig in cricket in begin belangstel, dit is 2004, maar toe is hy al 'n hele rukkie aan die gang. En dis eintlik is baie interessant om te sien hoeveel hy die spel beïnvloed het, nie net op die veld nie, maar ook van die veld af. Absoluut rebel. En hoe hy eintlik ook tot 'n mate goed verander het. So dis regtig is baie interessant, daar's baie onderhoude van ouens teen wie hy gespeel het, ander spanmaats, joernaliste, en dan uit die aard van die saak ook baie ou argiefmateriaal dis lekker om net, mens vergeet so al van sy groot oomblikke in 'n loopbaan. En dis regtig is baie interessant om te sien net weet hoe genade. Hy uit nêrens uit gekom het met hierdie baie ou styl van spin bowling en dit net weer bietjie meer woema gegee het en met weer bietjie as 'n waardige styl van bowl weet tentoon te stel. Dis lekker. So as jy van cricket hou, beslis een om te kyk. Ja, van daai goed het ons nou na gekyk op die skerm wat ek nog kan onthou. Ja. Wat ongelooflike oomblikke was vir 'n draaibal bowler het hy 'n bal weggesteek. Jy dink hy kom stadig, maar nee, sy het hom weer weggesteek. Jy het nie geweet waar hy is nie. Ja. Is ou wat jy mal ouer was om te haat. Ja. As jy Suid-Afrikaanse ondersteuner was. Ja. Want hy was so blerry goed. Nou ja, dan Drive to Survive is op Netflix. Dis wat ek sê, dis die bemarkingsafdeling van die F1, dis al hoekom. Basis. Dis al hoekom Elsa nog F1 kyk, is dit maak dit vir haar, sy weet wie is wie. Ja. En ons ondersteun Mercedes. Maar kyk sê vir my van die skerm af, net agter die kamera. Drive to Survive op Netflix. Dis is 'n baie amuserende entertaining reeks om te kyk. Dis ja. So dit ek meen hier is nou die 4de seisoen. Ja. Ek het gesien hy's nou uit. Ek het Die probleem met dit is, soos as jy dit kyk, dan begin jy belangstel in Formule 1, soos jy sê. En ek het net besef, ek het nie tyd vir Formule 1. Ja, ek het nie seisoen 4 gekyk nie. Ek het nie meer tyd om te doen. Dis verslawend. Maar ek het gesien hy's daar, so ek het maar net besluit, laat ek maar net noem dat hy daar is. Staan terug. Ja. Dis TV-kokaïne. As jy dit eers vat, gaan jy nie ophou nie. Ja. Beslis. Dis my lyfie, ek sê nee. Ja. Ja, nou maar goed. Baie dankie Konrad, jy moes kom gesels het oor die televisie en die film en onder andere die op die internet ook op Showmax en Netflix. Is baie lekker met jou gesels. Dankie. Nou ja, dit was dan Konrad Rudolf wat met sy bokkie en sy man bun vir ons die kunstige hoek op elke film wys.